Nou, jy hoef nie bekommerd te wees nie. Dit is nie 'n kwessie van Anton wat nou sy kampery hier na ons kerk toe gebring het nie. Ons gaan hierdie gebruik in as jy daar om net seker maak, die skerm is op en running. En as jy nou sien daarso, dan sien jy vanoggend se gesprek, ons het vir 2 weke Jacques eers begin met ons met wat is 'n belofte? Wat is ons huweliksbelofte? En laas naweek, ek was ongelukkig self hier nie, het julle die pragtige boodskap gehad van intimiteit. En as ons na die Here se woorde gaan luister, dan hy is 'n God van intimiteit. En iets wat ons baie keer mis, is dat my huwelik is veronderstel om 'n spieelbeeld te wees van God as die bruidegom en ons as die bruid. En ek dink ons moet baie eerlik wees. Is meer daai ou tydse spieël, jy weet hulle begin met brons wat hulle so mooi gepolish het. En dat jy jouself daarin gekyk. Jy was baie gelukkig as jy 'n mooi stukkie stil water kon gekry het en jouself kon gesien het. Maar spieëls was half 'n rariteit. En ek wil begin vanoggend met die teksvers uit Efesiërs. En dis 'n baie bekende teksvers en meeste van ons het hom dalk op ons huwelik gehoor, op ons troue gehoor, die van ons wat getroud is. For this reason a man shall leave his father and his mother and he shall be joined to his wife and the two shall become one flesh. 'n Baie bekende teksvers. En dis vir my half jammer dat predikante nie hier oor hierdie volgende een preek nie, want in hierdie volgende een lê die sleutel tot ons spieelbeeld as ons huwelike as 'n spieelbeeld met ons verhouding van God. En hy sê, this mystery, hierdie boonste, dit wat ek vir julle nou net in vers 31 gesê het, this mystery is very great, but I speak concerning the relation of Christ and the church. En terwyl Jacques en Rian hulle hier voor is daar letterlik 1000 gedagtes wat die Here so deur die kop vaier. Die probleem is dat in ons sing ook, Here, U is die koning van my hart. Maar nog nie een van ons hier het die Here Jesus Christus gesien nie. Maar ons kies om hom te glo. As hierdie mystery dan presies dit is, dat ek maak 'n wilsbesluit met my verstand om die Here te volg, is presies dieselfde van my huwelik. Wetenskaplik is dit vir ons onteenseglik bewys dat verliefdheid is 'n 2-jaar affair. Dan is dit gone. Dis die ou getroudes wat so gegaan. Dan is dit gone. Liefde is 'n keuse. Liefde is 'n verstandskeuse wat ek maak elke dag om my eggenoot lief te hê. Ek doen dit met die Here. Ja, ek weet my verstandkennis van Here, ek kies U en omdat U liefde is, raak U die keuse van my hart. Dis waar. En hier wil ek vir jou die geheim gee. Dis presies dieselfde van jou huwelik. As dit jou keuse is om jou eggenoot lief te hê, want verliefdheid is al lank al gaan. As dit jou keuse is elke oggend, dan begin al daai mooi verse in plek te val van die liefde bedek alles. Die liefde glo alles. Vertrou, so kan ons aangaan. En miskien moet ons teruggaan na die basis toe en dis waarvoor die mooi tentjie. Nou sy naam in Hebreeus is 'n chuppah. En ons gaan letterlik vandag gaan ons eers kyk na wat het die Here gebruik as basis van waar hy gewerk het. Vir ons is dit baie keer moeilik om konteks te verstaan. Maar onthou nou toe Jesus op aarde was, het hy nog nie die Nuwe Testament gehad nie. Die Heilige Gees was nog nie uitgestort gewees nie. En die Here moes met die Jode werk vanuit hulle verwysingsraamwerk.
Nou is daar een ding is wat 'n Jood baie goed verstaan, is dit 'n huwelik. En die hele huwelikseremonie. En julle is baie welkom om self te gaan oplees. Die meeste van die Here se vergelykings wat hy tref, is oor die huwelik. En julle kan hulle begin opnoem. Ek is die bruidegom, julle is die bruid. Die storie van die lampies en die sewe wyse vroue en maagde en die onwyses. Ek kom soos 'n dief in die nag, want die tyd is net aan die Vader bekend. So kan ons aanhou en aanhou. Jesus het geweet dat die Joodse volk hou van 'n partytjie. En die lekkerste en die grootste partytjie wat hulle geken het, was hulle huwelike geweest. Dit was 'n ongelooflike celebration. En asseblief, nou moet julle my baie mooi verstaan. Ek wil ons nie terugvat na Hebrew roots toe of so nie. Ek wil dood eenvoudig vir julle in konteks sit. Wat was Jesus se bedoeling met ons huwelike geweest? En ons dien 'n almagtige, alwyse God. En miskien het jy nog net nooit die stukkies van die puzzle so bymekaar gesit nie. En graag wil ek dan nou vir jou wys wat was die prosesse geweest van daai tyd. Nou soos ek gesê het, ons staan onder geen wet nie. Jesus Christus het ons vrygemaak. Daar is nie meer 'n wet wat my en jou bind nie. Ek en jy is deur liefde vrygekoop. En dis presies wat ons vanoggend sê. Ons is soveel keer nog soos Thomas. Here, wys my jou hande. Here, ek wil my hand in die sy steek voor ek sal glo. En ons doen presies dieselfde in ons huwelik. Wys jy vir my hoe lief jy vir my is, dan sal ek my kant gee. En ons is niks anders as ongelowige Thomasse in ons huwelik. En dan word ons baie keer gekonfronteer met die feit dat ons bou ons huwelike op ons gevoelens. And we are missing the mystery. The mystery is that it's a choice. Nou, kom ons gaan kyk na die Joodse huwelik. In die eerste plek het die bruidegom se pa die bruid gekies. En nou ek wil sommer net gou 'n stukkie, as ek gou vinnig in die hande kan kry, julle moet verskoon ouderdom al almal van ons in. Wil ek net vir julle 'n stukkie gaan lees sommer hier vroeg uit Genesis. Genesis 24 vers 67. En dit gaan oor Isak en Rebekka. En daar staan: Isak het daar in die tent, dis nou Rebekka, van sy moeder Sara ingebring en Rebekka geneem en sy het sy vrou gehad geword en hy het haar begin liefkry. So ons het mos anders te omgewerk, né? Ek het mos gedate en gehou van wat ek sien. Dit was oulik en aantreklik en seksie en al die mooi goedjies. En toe ek haar leer ken, daar het verliefdheid mos begin. En toe het dit oorgegaan na wat ek geglo het liefde is. Maar dis nie die proses wat die Here begin het mee nie. Die Here begin met ek gee vir jou en hy het haar lief gekry. So, ons het so 'n bietjie die dinge verkeerd om. Hoekom? Want ons werk weer eens vanuit ons emosies. Maar nou wil ek amper nou intree daarvoor, ek sal daarom nou nie graag op enige ander manier my vrou wil ontmoet het nie. Ek het gister ook gesê, as my pa dalk nou vir my vrou moes gekies het, en hy onthou my storm en drang tienerjare, kon ek dalk baie sleg daarin afgewees het. Maar kom ons gaan kyk na die simboliek van die Joodse troue en God se meesterplan. Die pa kies vir sy seun 'n bruid. Met ander woorde, die seun het nie 'n keuse daarin nie. En ons kan hiervoor vir God die Vader net sê dankie. Want so het God die Vader vir ons gekies as die bruid vir sy seun Jesus Christus. En as dit nie vir daai keuse was van God die Vader, was daar vir my en vir jou geen redding gewees. Ek en jy is 'n uitgekiesde, gekose bruid. Nog voor ek en jy jou ons oë oopgemaak het. Die Here sê, ek ken jou toe jy nog in jou moeder se skoot was. Die volgende stap van die huwelik was gewees
Die bruidegom onderhandel die prys vir die bruid. Ek hoef niks daarmee meer te sê nie. Vir ons is die duurste prys betaal. Vir my en vir jou as bruid is 'n bruidskat gebetaal wat nooit weer herhaal sal word. Jesus Christus het persoonlik vir my en vir jou aan 'n kruis gesterf. Nie net gesterf nie, ook die dood oorwin. Sodat die dood veronderstel is om vir my en vir jou geen vrees meer in te hou. Die van julle wat nie weet nie, Swanie wat altyd op ons klank is, se pa is die naweek oorlede. En die mooiste boodskap wat ek seker ooit gekry het is op 'n WhatsApp. Dankie manne vir julle gebede. My pa is in die hemel. Wat 'n ongelooflike getuienis, selfs in die tyd van dood. Want hierdie lewe is net vir ons 'n tydelike een. Na die prys onderhandel is vir die bruid, is daar dan 'n glas wyn geskink as teken van aanvaarding. So die bruid se ouers en die bruidegom se pa het dan wyn gedrink saam. Hierdie was dan 'n tekenis van die aanvaarding. Net so is dit 'n keuse wat ek en jy elke dag het om Jesus te aanvaar. Dis nie iets wat op ons afgedwing word nie. Die bruid se ouers kon gesê het, jy weet, die mannetjie, jy weet, Onesie is 'n bietjie krom en daai Jode. Onesie is 'n bietjie krom, die ore is 'n bietjie bak, die hare is al klaar min, wat ook al hulle rede was. En ons Jesus Christus is 'n absolute gentleman. Nooit vir 'n oomblik word daar van my en jou verwag om hom te aanvaar. Dit is 'n keuse. Maar net soos die bruid se ouers op daai stadium nog net kontak met die bruid se pa het, is dit 'n geloofstap. Dis nie 'n stap van eers like die ou het baie geld en eers dis 'n geloofstap. Want hulle weet hoe die seun lykie. Dis 'n absolute geloofstap. Nou die bruidsprys word dan bepaal en aan die pa en die geskenke word aan die bruid gegee. Nou hier is iets interessants is dat die bruidsprys het nie heeltemal soos Lebola gewerk. Jy weet pa was nou 'n paar honderd beeste ryker gewees nie. Die bruidsprys is vir die bruid uitgesit sodat sy haar kan regmaak vir die huwelik wat kom. En net so is dit met my en jou die geval. Die oomblik as ons die Here aanvaar, as ons koning en verlosser, as ons bruidegom, dan ontvang ons onmiddellik die bruidsprys van die Heilige Gees. En die geskenke wat aan die bruid gegee is, was nie daar gewees om eenkant mooi te sit nie. Wat het die girls het altyd genoem, daai kassie wie die trousou, onthou julle, lank gelede, vir julle jong mense, julle sal nou nie meer van die goed onthou nie. Hulle het so 'n geskenkie gekry, gewoonlik was dit 'n eetgerei gewees, om hom nou eendag daar in die huis. Dis nie eenkant uitgestal in 'n kas nie. Dit was daar vir die bruid om haarself mooi te maak, om haarself pragtig te maak vir die bruidegom wat kom. En net so kan ek en jy nie die bruidsprys van die Heilige Gees net ontvang en niks doen nie. En dit was wat vanoggend se call was. Vanoggend se call was, jy het reeds ontvang. Staan op soos 'n bruid. Begin pragtig wees soos 'n bruid. Gebruik jou trousou, jou bruidskat nou reeds. Jou bruidegom wil nie hê jy moet wag tot eendag nie. Begin dit nou gebruik. Die volgende stap in hierdie seremonie is dat die bruid neem nou 'n spesiale bad. Nou gaan ek weer eens my vrou moet vra, gestredig. Wat was die naam gewees? 'n Mikwa. Hebreëse naam, my Hebreëse stredig. Nie daai grap, nie soos Jacques daai vak gehad het. Sy neem dan 'n bad. Nou ek is seker julle kan begin sien wat is die volgende stap? En dit is my en jou doop. Wat was daai bad wat die bruid geneem het? Dit was om te sê, hiermee verklaar ek aan die wêreld daar buite dat ek my reg maak vir my bruidegom. Hiermee roep ek julle as getuies met die bad wat ek vat.
dat ek gaan heilig lewe vir my bruidegom wat op pad is. Julle moet onthou, op hierdie stadium, die meeste wat daai arme bruid nou gedoen is, hy het seker nou daar hierdie gordyntjie geloer toe haar ouers daar nie onderhandel was. En sy kon nou daarom seker so glimps vang. Of sy dalk by die ander vriendinne gehoor, hoe lyk die man met wie sy nou gaan trou. Ek en jy is so bevoorreg, dat ons die hele Bybel het, wat vir ons elke dag vertel, wie en hoe ons bruidegom is. Wat 'n ongelooflike bruidegom ons het. Hy is liefde. Hierdie arme bruid het nou nie eens regtig geweet, is die ou nou 'n bietjie van 'n boelie, of jy weet, is hy maar 'n kortaf knorrige ou mannetjie nie, sy het in geloof geglo. En dis iets wat ons hier by Doxa regtig julle aanmoedig. Die doop doen niks vir Jesus Christus nie. My doop doen niks aan Jesus nie. My doop is 'n publieke verklaring wat ek sê, elkeen hier teenwoordig, hou my verantwoordelik. Help my om te leef soos 'n bruid wat wag op haar bruidegom. En dis al wat die doop is. En Jacques en Anton gaan julle in die maande wat volg, gaan ons julle regtig uitnooi. Kom ondergaan die bruid se doop, om vir die wêreld daar buite te sê, hou my verantwoordelik. Nou die bruidegom gaan dan weg na sy vaderhuis om net 'n kamer eers voor te berei. Ons het baie keer onder die indruk gewees, die man gaan bou 'n hele huis. As jy so 'n bietjie die Joodse tradisie gaan kyk, dit was 'n duur affære gewees om 'n huis te bou. So hy gaan berei die huwelikskamer voor. En dis seker die gedeeltes wat ons die beste ken. Nou, dis vir my altyd ironies, dat die disippels wat saam met Jesus was, en vir 3 jaar saam met hom gewandel het, en deur hom geleer en geonderrig is, die oomblik, as hulle in paniek raak, dan moet Jesus weer kom en vir hulle troos gee. Jesus het gesterf, hy het pas opgestaan, en nou sê hy vir hulle, ek gaan weg. Ja, en hy manne is in totale beroering. En hy moet hulle troos met die woorde, ek gaan na die huis van my vader, om vir julle plek te berei. Julle ken die res waar hy sê, en daar is baie plek. Selfs met sy disippels, moet Jesus terugval, na die Joodse tradisies toe, om vir hulle geruststelling te gee. En vir hulle sê, ouens, julle weet mos wat gebeur met die troue. Ja, ons onthou. Ek gaan na die huis van my vader, om vir julle die bruilofskamer voor te berei. Nou die bruid het die aard van die saak het nooit geweet, wanneer die bruidegom terugkom. Vir die eenvoudige rede is dat, die vader, die bruidegom se pa, het besluit wanneer daai kamer reg en mooi is. Nou dit maak heel sin, want wie die onderhandelinge reg in die begin met die bruid se ouers gedoen? Die pa. So wie se naam kan ons sê was op die spel gewees in die Joodse tradisie as die arme bruid daar aankom en het lyk soos pondok? Die pa. Want dit was sy plig gewees om toe te sien dat daai bruidskamer perfek is. Ouens, kan julle dink hoe lief is God die Vader vir ons? Op die oomblik sê hy vir Jesus, nie so nie, nog so. Nee, dit is nog nie reg. Die Here is besig om 'n plek vir ons in die hemel voor te berei, wat ons nie die verstand het om te besef wat dit gaan wees nie. So lief is God die Vader vir ons. Die bruid maak haarself daar gereed en sy gebruik haar geskenke, En dit is ons proses wat ons elke dag deurgaan. My proses van heiligmakings, die gawes van die Gees gebruik. Dit wat die Here aan my toegedeel het. En die Here sê, die Heilige Gees deel aan elkeen van ons toe, soos hy goed dink. En dan kom die mooi, weer eens kom die mooi vergelyking van die talente. Die feit dat ek 1 talent gekry het. En daai 1 talent is om dalk net vir iemand te bid wat dit nodig het. En ek gebruik dit nie. Maak dat ek staan in ondankbaarheid teenoor my bruidegom. Want ek het 'n talent gekry. En daai talent sal van my hand verhaal word. Die dag as die Here kom. Nou die bruid
as teken dat die bruid gereed is en reg is, moes hy dan nou 'n lampie met olie gehad. En hierdie lampie moes dag en nag gebrand het, want sy dood eenvoudig nie geweet wanneer kom hierdie bruidegom terug nie. Nou dis seker die een gedeelte van die Joodse tradisie wat ons die beste ken. Ons ken mooi die storie van die lampie. Sy het dan hierdie lampie gevat en in haar vensterbank gesit. Nou, ouens, julle kan nou so 'n bietjie, dis nou nie daai mooi grand lamp wat daar onder op by prentjie is, dis die enigste een wat ek in die hande kon kry. Dit was 'n klei lampie gewees en hy is meeste van die tyd maar met diere vet wat was die brandstof gewees en met 'n put wat hulle self gemaak het. Dit was effort gewees. Dit was nie maklik gewees om daai lampie dag en nag te laat brand nie. Jy moes genoeg olie gehad het, die olie in die put saam moes van so swak kwaliteit gewees het dat wanneer die eerste ou windjie daai die woestyn uit oopkom, dan sy dood nie. Want dit het dood eenvoudig so gewerk dat as daai lampie nie gebrand het, as die bruidegom gekom het nie, was dit vir hom die finale teken dat sy het van plan verander. Ten spyte van wat die bruid al alles deur is, ten spyte van die feit dat sy al geskenke gekry het, ten spyte van die feit dat sy deur die bad gegaan het, ten spyte van die feit dat sy al begin regmaak het. En dis mos met my en jou ook so. Die Here kom forceer niemand van ons om aan hom getrou te wees. Laat julle lig skyn. Seker die grootste opdrag. En die opdrag kom hier vanaf. As julle my bereid is en julle sien moet angs uit na my koms, na die huwelik, laat julle lig te skyn. Laat die wêreld weet julle is vir my geheilig. Lewe so dat die wêreld kan sien julle wag vir my in afwagting. Nou wanneer die pa dan nou tevrede is, word daar vir die bruidegom gesê, daar gaan jy. Nou, dit het meestal in die nag gebeur. Jy moet nou net weer eens die konteks besef, 'n goeie pa sorg dat hy 'n goeie dag se werk uit 'n seun uitkry. Die van julle wat jong tieners het weet, as jy 'n man eers agter 'n grasnyer gaan, maak hom vas, boei hom aan daai grasnyer vas, nee, voor die grasie klasie, don't let go. En die paas in daai tyd ook, hulle en hulle seuns het so saamgewerk. Uit die aard van die saak was meeste van hulle, baie van hulle was herders gewees. Jy kan ons nie nou 12 uur in die middag die skape daar los nie. Hulle moet mos daarom nou nog terugkom, hulle moet nog water kry, hulle moet in 'n kraal weggesit word, iemand moet mos daarom in jou plek aangestel word om te kyk na hulle. Was net logies. En kom aan manne, as pa nou 4 uur vanmiddag vir jou sê, dis reg, gaan jy nou wag tot môreoggend toe voor jy pad vat om daai gil te gaan haal? Ek twyfel. Ek seker elkeen van ons kan 'n baie mooi storie vertel wat ons al gedoen het om by 'n date uit te kom. So dit het meestal in die nag gebeur en uit die aard van die saak ken ons daai baie mooi vergelyking van Jesus, van die maagde met die lampies en genoeg olie en hulle wat waak. So in Jesus self sê, ek kom haal julle soos 'n dief in die nag. Die tyd ken net die Vader. Ek kom haal julle. Nou die oomblik as die bruidegom dan nou by die bruid uitgekom het, het hy haar gevat en hy neem haar dan na die huis van sy vader toe, so wat dit met ons ook sal wees. En dan word die huwelik nou daar voltrek. En weer eens, party van ons is so 'n bietjie 'n wanbegrip. Party ouens dink hulle het nou eers in die huwelikskamer ingegaan en in intiem verkeer en dan sy huwelik voltrek. Nee. God het dit van die begin af so beplan. My en jou huwelik begin met 'n huweliksseremonie. 'N amptelike eed wat ons voor mense af lê. En daarna het ek die vreugde en die vrugte van die huwelik self. Nie andersom. Nou, net so, en dan is daar fees gevier. En ouens, nou, ek praat nou nie van, kyk ons, so enig iets hier van 6 uur, 7 uur af begin die seremonie mos, en dan, kyk,
hier by 11:00, dan kan jy mos nou al sien, daai bruidegom is nou mos lank al nie meer lus vir die klomp gaste nie, wat hy pad. Jy sien die Jode het dit baie mooi beplan, hulle het eers die huweliksnag gehad, en dan het hulle die seremonie gehad. Dan word daar vir 7 dae fees gevier. Nou ek en jy weet, dat die feestviering, Jesus sê, julle sal saam met my aan die bruidstafel sit, julle sal aan my regterhand sit, hy maak hier die beloftes aan ons oor en oor, hy maak aan die Jode en aan sy disciples en die rest van die wereld, in sy tyd hier, so maak hy die belofte oor en oor. Ons is die bruid. Nou wat ons nou goed gedink het, en om vir julle illustrasie te gee, want saam met die huwelikseremonie, het daar nou 'n paar interessante goeders ook nog gebeur. En dis nou waarvoor die goepaadjie hier staan. Dis wat dit in Hebreeus genoem word. Nou, sommer net so vir interessantheid, dit het 4 bene gehad, en dit is die 4 bene waarop die huwelik vandag nog rus vandag. Julle my help? Daai mooi woorde wat oral in julle huise so opgestaan is. Geloof, hoop, liefde. Kom ons kyk wie kan die laaste enetjie onthou. Respek. Dankie Maarten. Ek het sien wie was gister by die huwelikskursus. Maar hy het dit gister ook geweet. Respek. En soos julle kan sien is dit deursigtig vir almal om in te sien. En hier is nou nog en dit het 'n dak oor. Die dak is God se covering. Dis waar dit vandaan kom. En ouens, Jacques wat nou 'n huwelike mag bevestig, dit is vandag nog wet. Dan moet 'n dakkie wees, selfs al trou jy op die strand, dan moet hulle so 'n dingetjie vir jou staan maak, en jy moet onder 'n covering trou. Verder mag Jacques met 'n troue nie die deure toemaak nie. Dan moet deursigtigheid wees. En dis, ons het dit gevat, en dis wetties vandag. En nog steeds, dis het reels waarin Jacques moet voldoen, as hy enige troue wil voldoen. Nou wat dan gebeur het, en dis wat ons nou gaan doen, ons gaan nou letterlik 'n Joodse troue hou. En die idee is net dat jy so 'n bietjie van die tradisie kan ervaar, en kan sien wat gebeur nog selfs ten tyde. Want ons groot oproep vir oggend was gewees, let go. Laat vaar hierdie dinge wat jou vashou. Nou, Tia en Jacques was so oulik geweest, hulle het gesê, hulle sal volunteer vir hierdie story. Die druk is 'n bietjie op hulle. En die eerste ding wat gebeur is, in hierdie tyd wat die bruidegom dan nou die huwelikskamer voorberei, en wat die bruid haarself dan nou reg maak vir die huwelik, skryf hulle beloftes aan mekaar. Nou, ons het heeltemal daarvan afgewyk. Ek en jy gaan vandag na prokureur toe en het ons huweliksvoorwaardeskontrak. Met ander woorde, ons perspektief op die huwelik is, if this go wrong, what do I get? Dis nie hoe dit gewerk het hier nie. Beide partye kom na die huweliksformulier toe met 'n beloftes, 'n lys van beloftes. En hierdie beloftes is, wat sal ek gee? Nou, ons gaan nou die seremonietjie doen, ek het 4 hulpe nodig, hulle weet, Maarten hulle en Rian hulle, hulle gaan my kom help, ek gaan jou nou verduidelik wat hulle alles gaan doen en moet doen, Jacques en Tia, as ons julle hier in die middel kan kry, en ek gaan nou die proses so bietjie onderbreek, om net om vir julle die traditie daarachter te gee. Nou, wat in die eerste plek gebeur het, is 4 vriende, dan nou by geloof, hoop, liefde en respek, by die 4 pilare gestaan. En wat nou gaan gebeur is, die huwelikspaar gaan nou eers hulle beloftes aan mekaar voorlees. So die hele gemeenskap, wat daai troue bygewoon het, het geluister na hierdie beloftes. Weereens, wat sê die huwelikspaar? Dis wat ons beloof om in te sit in die huwelik. Hou my verantwoordelik. Nou, ons het gister, by 16, 17 kappels gehad hierso, en wat ons precies dit mee gedoen het. En die beloftes wat ek, iemand het byvoorbeeld gesê, I promise to be your soft landing. Ja. Daar was ongelooflike beloftes gewees. Ek gaan nie 'n paar aanhaal nie, nee, Privani. En Jacques en Tia het precies dit gaan doen.
En ons gaan nou in deur die seremonie gaan en Jacques en Tia, julle het beloftes neergeskryf in vir hierdie huwelik. En julle het nou die geleentheid om dit voor God en voor die hele gemeente aan mekaar te beloof. Julle kan nou dink, weet jy van enige mense wat al in Israel was? So 'n paar, ja. Julle sal, dis 'n loud klomp, julle is baie besadig vir bruilofsgaste, maar ons sal dit so aanvaar. Die volgende wat daar nou gebeur is, en Jacques en Tia, julle kan daarmee voorgaan, uit die aard van die saak is die ringe, en dit doen ons vandag nog, is die ringe dan nou uitgeruil. Jacques, soos ek gister gesê het, aan die einde van die dag moet sy met die diering klaarmaak, en jy met die cheapie, nee, dis so dit werk. En net sommer so, Jacques, julle kan voortgaan asseblief, vir interessantheid, hoekom 'n ring uit die aard van die saak, hy pas ons daarom nou beter om 'n vinger as 'n vierkant of so, maar dit simboliseer die ewigheid. There's no beginning, there's no end. Die sirkel vorm. Dit simboliseer ook 'n heilige en 'n veilige ruimte. Wat daarmee. En die beskerming van Jesus se liefde wat daarmee saamgaan. There is no beginning. Dis 'n hele doel van 'n sirkel. Die begin is die einde, die einde is die begin. Daar is nie. Dit hou aan en aan vir ewig. En van daar dan nou ook die ringe wat dan nou uitgeruil is. Weer iets so bietjie interessant, en maar die geskiedenisonderwyser in my, die Romeine het en hulle die ringvinger gekies. Is hulle wat hierdie vinger gekies het as 'n ringvinger. Nou twee redes daarvoor, hulle het in die eerste plek geglo, daar's 'n aar wat hardloop van die vinger reguit na my hart toe. Nou, dankie tog. Fisiologie het vir ons die teendeel bewys, bestaan nie so ietsie. Maar hulle het baie aardig geloof. En dan elkeen van die vingers was aan die planete gekoppel. Hierdie een, die ringvinger, was die son. So wat sê ek met 'n vinger aan die, of 'n ring aan die sonvinger? Ek sê in daglig verklaar ek dat hierdie is my belofte wat ek maak. Sommige net so 'n klein bietjie interessante simboliek. Nou, die volgende stap is nou wat vir my awesome is. Wat nou hierna gebeur is, die vrou stap nou 7 keer om die man. Nou 7 weet ons God se perfekte getal, 7 dae die hemel en die aarde gemaak. En sy stap in stilte om haar man. Uit die aard van die saak verwys dit ook terug na Jeriko se mure. En dis eintlik waar ons kruks van vanoggend se diens is. Hierdie oomblik as hierdie vrou in onderdanigheid en in stilte gehoorsaam aan God, soos die volk om Jeriko se mure doodstil en in afhanklikheid van God was. Daai volk het net gestap om Jeriko se mure om een ding te ding, om vir hulle gehoorsaamheid te leer. Dis al. Want wie die mure laat val, hulle het nie, jy dink daai paar miljoen van hulle se voetstappe as hulle muur laat val, interessante wetenskap. Dis God wat die mure laat val. En wat sê die vrou hiermee? Here, kom, maak my gehoorsaam, maar soos ek om my man in stilte nou stap, wil jy alles, alle issues afbreek. Hier saam onderneem ons om nou 'n nuwe huis te bou, waarvan die groepaatjie ook weer eens 'n toonbeeld. Hier vanaf gaan ons 'n nuwe huis bou. En dan op daai punt wat sy dit gedoen het, ouens, mag niemand, nie eens die huweliksgaste, ooit weer iets opgehaal het wat in hulle twee se verlede gebeur het. This is a new beginning. En net so sal het met my en jou wees, daai dag as ons met die Here verenig is. Hy sê, I clean the slate. En dan die prachtigste van alles, is hierdie vier vriende, het dan nou terwyl sy so omstap, het hulle 7 seënbede gelees. So Tia, Martin gaan ons sommer daar by jou begin. So luister mooi. Hierna het die bruid en die bruidegom dan nou uit een glas uit wyn gedrink. En soos ek sê, ons dien 'n almagtige God. Met die Joodse tradisie wat lank in plek was voor Jesus gekom het, het Jesus alreeds vir hulle die belofte gegee van met my bloed sal ek alles skoon maak. Sal ek alles reinig. Interessant is wat hulle dan daarna die glas in 'n wit doek toegedraai en hom stikkend getrap.
as die finale, weer eens die breek van Jesus' lichaam, na die eenheid dan ook vir ons drink saam uit een glas uit, die reiniging van Jesus' bloed, en dan ook, die glasse breek was dan nou die laaste van, hier vanaf begin ons iets niets. En dit wat ons niets begin het, is binnen in my. Ek en jy het dit so pas gedeel, en dit is binnen in my. Dien ons nie hun awesome God nie. En hy het hierdie goed in plek gehad vir een paar duisend jare met die jode. Reg, in gemeente, dit is precies wat ons nou gaan doen. Jaak en Tia gaan nou nagmaal neem. Julle gaan saam met Jaak en Tia nagmaal neem. Ek gaan nie deur die ceremonie van die nagmaal met julle gaan nie. Ek wil letterlik hê, as jy getroude is, of in 'n verhouding staan, wil ek regtig hê, jy moet, en ons gaan vir julle die geleentheid skep, die oomblik skep, hierdie vier wyse vriende van ons kan by hulle eie gesinne gaan aansluit, en dankie julle. En Jaak en Tia gaan nagmaal gebruik, ek gaan vir hulle die nagmaal gee, en terselfde tyd wil ek hê, paas van die huis, kom haal die nagmaal. En ek wil regtig hê, jy moet teruggaan, en nagmaal aan jou vrou bedien, as geestelike hoof van die huis. En bid vir julle huwelik, dat julle huwelik een spieelbeeld mag wees. Gebruik hierdie geleentheid om aan jou vrou die belofte te maak. Ek onderneem om hier vanaf jou met my verstand lief te hê, en nie een Thomas te wees, wat kort wil voel nie. En as ek nie goed voel nie oor hoe jy my laat voel, dan is het nie goed nie. Ek besluit hier vanaf om jou met my verstand lief te hê. Kom, help julle self gerus in die nagmaal, ons sal daarna sal ons afsluit. In die aard van die saak, die bruidspaar moes daarom nou geskenk ook aan gekry, so ek sal nou my rol sleg nagekom het met die traditie, as ons nie vir hulle geskenke geef. Tia en Jaak, van ons kant af gemeente, dis so awesome om julle te hê as ons paar wat ons lei. En die voorbeeld wat julle verstel is awesome. En ons bede is regtig dat die volgende 17 jaar en die volgende 17 jaar net met blessing sal wees. Nou, die Here se groot opdrag is, laat my lig skyn. En ek kon nie van daai klei ouens in die hande kry nie, hulle is blykbaar moeilik nie. En ons het vir julle 'n lampie en mag die lampie daar iewers in die huis staan. En mag dit ook ons elkeen se boodskap wees waarmee ons vandag hier uitgaan. Ons huwelike, ons verhoudings is veronderstel om 'n spieelbeeld te wees van dit wat Jesus Christus reeds vir ons gedoen het. Mag ons ligte skyn en mag die volgende 17 jaar vir julle 'n baie geseënde een wees. Want vir julle so 'n sertifikaatjie ook dat julle mooi daar in die huis kan opsit om die groot dag. Ons sê vir julle as huweliksgaste baie dankie.